So sê die Here, jou losser, die Heilige van Israel. Ek is die Here, julle Heilige, die Skepper van Israel, julle Koning. Geliefde gemeente, genade en vrede vir julle van hom wat is, en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Kom ons antwoord op die groet van die Here en ons besing sy koningskap vanavond deur Psalm 48 vers 1 en vers 5 tot eer van sy naam te sing. Vers 1 en 5, Psalm 48. Gesang 79, die eerste vers, terwyl ons bly sit. Gesang 79, vers 1. Geliefdes, ons luister vanaand na die samenvatting van die Here se wet uit Matteus 22, waarin die Here dit ook vir ons duidelik maak, hoe ons liefde teenoor hom moet lyk, behoort te lyk, wanneer hy koning van ons lewens is. 'N koning wat ons eerbiedwaardig is, en daarom die volgende. En toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader, en een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie, aan die hele wet en die profete.
20 vers 18 sê die Here Jesus, dat alle mag in die hemel en op aarde aan hom behoort. Hy heers oor die dood en oor die sonde. En daarom is hy ook in staat gewees om vir ons sondes te betaal. Wie sy sondes voor die Vader dus bely in die naam van Jesus Christus, vir hulle is daar vergifnis van sonde. Wie echter in sy sondes volhard en die koningskap en die heerskappy van Jesus Christus oor sy lewe verwerp, sal in die oordeelsdag uitvind hoe ver en hoe wyd Christus sy heerskappy waarlik strek, wanneer hy ook sy oordeel uitoefen. Kom ons bely nou ons geloof in die drie-enige God en u spreek die 12 artikels soos volg staande in u hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. U kan sit. Geliefdes, ons lees saam vanaand uit die Here se woord, Matteus 28 vanaf vers 16. Matteus 28 vers 16 tot 20, dieselfde as vanoggend, direk na dit. Ek sal genoeg tyd gee vanaand daarvoor. Maar direk na dit gaan ons gesang 95, die Onse Vader, as gebed saam sing waarin ons die Here ook vra dat hy vir ons ons daaglikse brood sal gee, ook dit wat ons geestelik nodig het, met ander woorde die brood van die lewe. Psalm 95 as gebed, dis na Matteus 28 vers 16 tot 20 ons skriflesing. Ons lees saam vanaf die 16e vers. En die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen. Maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dag tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Dit is die woord van die Here, geliefdes, en ons gaan by hierdie hele gedeelte vanaand stil staan tydens die prediking.
Here Jesus Christus. Wanneer 'n mens mooi luister na die woorde van die Onse Vader, wat ons so pas saam gesing het, maar spesifiek wanneer 'n mens dit lees in die woord van die Here, dan is daar vooral twee gedeeltes of twee sinnetjies in die Onse Vader, wat as jy dit baie direk lees, lyk na 'n teenstrydigheid, lyk asof dit nie werklik sin maak nie. Aan die begin van die Onse Vader gebed bid ons, laat u koninkryk kom. En aan die einde van die gebed bid ons, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Watter een van die twee is dit nou? Moet die Here Jesus se koninkryk nog kom? Of is hy reeds koning wat oor sy koninkryk regeer? As hy reeds koning is, waarom bid ons dan steeds, laat u koninkryk kom? Dis noodsaaklik, broers en susters, dat ons oor die koningskap van die Here Jesus sal nadink, wat uiteindelik hang die waarborg van ons verlossing daarvan af of Jesus werklik koning is, maar ook van hoe wyd sy koningskap strek. Ons het nou al die afgelope twee geleenthede stilgestaan by vraag en antwoord 31 van die Heidelbergse Katekismus, waar ons gevra word, waarom word Jesus Christus, dit is gesalfde, genoem? Nou, ons het nou al twee redes gehoor hoekom hy so genoem word. Eerstens weet ons natuurlik, dit is die ambtsnaam van die Here Jesus. Dit is die naam wat sy amptelike werk vir ons aankondig, dit wat hy kom doen het. En sy ambtsnaam bestaan uit drie dele. Eerstens is hy gesalf deur die Heilige Gees tot ons hoogste profeet en leraar, wat die raad en die wil van die Here aan ons kom bekend maak het, want dit is wat die Here Jesus gedoen het toe hy hier op aarde was. Tweedens is hy ook gesalf deur die Heilige Gees tot ons enigste hoë priester, wat met sy offer ons liggame kom verlos het en wat ook vir ons intree by die Vader. Nou vanaand staan ons by die derde afdeling van sy ambtsnaam stop, naamlik dat hy ook deur die Heilige Gees gesalf is tot ons ewige koning, wat ons met sy woord en sy gees regeer en ons by ons verlossing beskerm en bewaar. 'N mond vol. Maar kom ons luister. Matteus se ooggetuie verslag oor die hemelvaart van die Here Jesus laat die klem baie sterk val op die koninklike ambt van die Here Jesus. Ons lees baie keer Matteus 28, 16 tot 20 en dominees spreek ook graag daar uit en daar kom heel dikwels 'n sendingboodskap uit Matteus 28 vers 16 tot 20 wat heeltemal geregverdig is. Maar as jy hierdie gedeelte in Matteus 28 lees, dan kom ons agter dat Matteus baie moeite doen om dit wat hy vir ons vertel oor wat by die hemelvaart gebeur het, dat hy dit op so 'n manier vertel dat ons bewus sal word daarvan dat Jesus koning is. Die hemelvaart van die Here Jesus kan daarom ook beskryf word as die troonbestuigingsgeleentheid van die Here Jesus. Die psalmdigter van Psalm 110 beskryf hierdie geleentheid soos volg: Die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand totdat ek u vyande maak 'n voetbank vir u voete. U magtige scepter sal die Here uitstrek uit Sion en sê: Heers te midde van u vyande. Tydens sy hemelvaart het die Here Jesus weer sy posisie aan die regterhand van die Vader, hierdie posisie van heerskappy, hier waar hy die scepter uit die hand van die Vader ontvang het om te regeer, gaan inneem. Matteus beklemtoon sy koningskap deur vir ons te sê, byvoorbeeld, wat was die disipels se reaksie toe hulle die Here Jesus ontmoet op die berg daar waar sy hemelvaart plaasgevind het? Ons lees, hulle het hom aanbid. Al was daar nog twyfel by sommige van hulle,
erken hulle sy koningskap en sy heerskappy en vereer hulle hom so. Daarna verklaar die Here Jesus ook sy koningskap en sy heerskappy verder deur hierdie woorde: aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Dit is die woorde van 'n koning. Dit is die woorde van iemand wat in beheer is. Dit is die woorde van iemand wat sê, ek besluit wat gebeur. Toch, broers en susters, sê die katechismus dat die Here Jesus gesalf is, of dan aangewys is, tot ons ewige koning. Ons moet dus versigtig wees om, als stel Matteus Jesus hiervoor as koning, wat gereed maak om sy posisie aan die rechterhand van die Vader te gaan inneem en sy troon te bestyg, dat ons nie dink dat die Here Jesus eers koning geword het met sy hemelvaart. Die Here Jesus is 'n ewige koning. Reeds in die Ou Testament was die Here Jesus koning. Elke aardse koning wat oor sy volk regeer het, het in 'n amptelike hoedanigheid die Here Jesus verteenwoordig. Hulle het sy heerskappy uitgevoer waarom hy sy wil gedoen het. Maar nou weet ons dat die konings van Israel en van Juda het maar baie foute gemaak en sonde gehad en baie keer teleurgestel. Maar selfs die bestes onder hulle, koning David, het gesondig. Die volk in die Ou Testament het dus al meer en al groter verwagting gehad dat die Here eendag die koning sal stuur wat anders is as die konings wat hulle gehad het. Die koning wat vir ewig uit die huis van David oor sy koninkryk sal regeer. Wanneer mense ook die geskiedenis van die Here Jesus se geboorte lees, geliefdes, dan is dit baie duidelik dat die Here Jesus 'n ewige koning is. Dis opvallend dat die Here Jesus reeds sedert sy geboorte as koning erken word. Die wyse manne het nie eers met die hemelvaart van die Here Jesus gekom en gesê, waar is die koning van Israel nie? Die wyse manne kom reeds met die geboorte van die Here Jesus en hulle verheerlik hom met geskenke soos goud en wierook en mirre, geskenke wat 'n mens vir 'n koning bring, en hulle aanbid hom saam met die herders. Die Here Jesus se koningskap is nie iets wat hy moes verwerf het of iets wat God aan hom moes gegee het nie. Dit was nog altyd syne. Al wat gebeur het met die koningskap van die Here Jesus, en dit is waarom hy kan sê, aan my is gegee alle mag, want as hy sê, aan my is gegee alle mag, dan klink dit asof hy op 'n stadium nie al die mag gehad het nie, en dat God het nou aan hom gegee. Maar die rede hoekom die Here Jesus dit kan sê, is omdat tydens sy aardse bediening, is daar sekere aspekte van sy koningskap wat versluierd geraak het, weggesteek, wat nie altyd ewe sigbaar was nie, terwille van die evangelie. En daarom kan Christus nou sê, aan my is gegee. Met ander woorde, nou het die tyd aangebreek dat niks meer weggesteek hoef te word nie. Nou kan dit vir julle duidelik wees dat ek alle mag in die hemel en op die aarde besit. En die interessante is dat ten spyte daarvan dat al die Here se koninklike kwaliteite miskien nie so duidelik sigbaar was hier op aarde nie, is dit tog interessant dat mense sy koninklike kwaliteite nog steeds erken het. Toe die Here Jesus Jerusalem ingery het op 'n esel, is dit in die eerste plek vir ons belangrik, want dit was die vervoermiddel van konings, glo dit of nie. Dit was waarop die konings gery het, was op 'n donkie. Dit was die Rolls Royce gewees van die Bybelse tyd. Die ambtsmotor van die koning. En daarom is dit so betekenisvol dat die Here Jesus juist op 'n donkie Jerusalem ingaan. En dan sien ons verder, wat doen die volk? Hulle trek hulle klere uit, hulle gooi dit voor hom op, hulle breek palmtakke af, hulle gooi dit voor hom neer. Hulle hanteer die Here Jesus as koning. Hulle sing Hosanna vir die seun van Dawid, geseend is hy wat kom in die naam van die Heer. Want sien hulle het hom herken as die Dawids koning.
En die Heere Jezus aanvaard ook hulle verheerliking. Die Heere Jezus sê nie vir hulle bly stil nie. Want hy was die koning. Toe die skrifgeleerdes en die fariseer by die disciples kom en by Jezus kom en sê, maak die skare stil. Toe sê die Heere Jezus vir hulle dit, as hulle dit nie uitroep nie, sal die klippe dit uitroep. Wat sê die Heere Jezus? Hy sê, ek is dit wat hulle sê ek is. Of julle dit wil erken of nie. Toe Pilatus hom vra, is u die koning van die Jode? Toe ontken die Heere Jezus dit nie, want hy was dit. Uiteindelik toe die Heere Jezus sterf word daar, is dit baie betekenisvol dat daar boek aan sy kruis die woorde aangebring word. Hy is die koning van die Jode. Uiteindelik het die Heere Jezus sy mag en sy heerskappy as koning wat heers, selfs oor die sonde en oor die magte van die duisternis, tentoongestel toe hy die dood oorwin het en hy die graf uit opgestaan het en opgevaar het na die hemel. Toe is die sluier weggeneem en alle mag is weer aan hom gegee. Wanneer die Heere Jezus in vers 18 sê dat alle mag aan hom behoort, dan sê hy nie net daardie vir ons iets oor sy koningskap nie, of dat hy koning is nie, hy sê ook vir ons iets oor hoe lyk sy koninkryk. Alle mag is aan my gegee in die hemel en op die aarde. Hy sê vir ons waar hy regeer. Hy sê ek regeer in die hemel en op die aarde. Ek is nie net die hemelse koning nie. Sy heerskappy strek hom uit oor alles en almal. Daar is niks wat nie onder sy heerskappy staan nie. En hy oefen hierdie heerskappy van hom uit op twee maniere. Eerstens kan ons praat van die heerskappy van sy mag. Want al is dit so dat hy koning is oor die hemel en oor die aarde, is dit nie noodwendig so dat alle mense hom as koning erken. Maar dit beteken nie dat hy nie koning is nie. Ons kan maar net rondom ons kyk en ons sal dit raak sien. Goddelose regerings wat God speel en uitsprake maak soos die ANC sal regeer tot met die wederkomst van die Heere Jezus, of wat wette maak soos die wettiging van abortie wat lynreg teen God se woord ingaan, dit alles is opstand teen die gesag van die hemelkoning. Dis mense wat hom nie erken nie. Mense wat weier om onder sy gesag van sy woord te staan en te luister na dit wat hy sê, mense wat nie wil erken dat daar 'n ander koning buiten hulle self is nie, of kan wees. Die wonderlike van Jesus se koningskap is egter dat hy nie toestemming hoef te vra om koning te wees nie, geliefdes. Die feit dat almal in hierdie wêreld nie sy koningskap erken nie, of selfs openlik sy koningskap verwerp, beteken nie dat hy nie regeer nie. Hy regeer. Hy regeer oor elke mens se lewe, of daardie persoon dit nou erken of nie. Die Here maak dit duidelik. Hy laat dit reën oor goeies en slegtes, sê hy in sy woord. Met ander woorde, hy is verantwoordelik vir die voorspoed wat mense in hulle lewens beleef, of hulle nou kinders van die Here is of nie. Die feit dat mense hom nie erken of openlik verwerp, niks te doen met sy koningskap nie. Dit word nie gekelder deur mense se miskenning of se trotsheid nie. Sy koningskap is 'n gegewe. Sy heerskappy van mag is so oorweldigend dat selfs die hardste hart sag gemaak kan word sodat dit sy koningskap kan erken. Dit leer ons in die dorpse lewens. Dat hy so regeer as koning, dat hy so oppermagtig is, dat al weier jy, al stop jy hoe hard vas teen Christus wat jou wil red, sal daar nie 'n manier wees dat jy sy roepstem kan weerstaan en gered word uiteindelik nie. Daarom sê God, elke knie sal buig en elke tong sal bely dat hy regeer. Party mense sal dit doen uit vrees, wanneer hy die heerskappy van sy mag in hulle lewens tentoonstel. En ander sal sy naam bely uit liefde. Maar die heerskappy van Christus se mag is duidelik, geliefdes, ook daarin dat die Here laat gebeur wat hy wil hê moet gebeur, of mense nou om erken of nie. Hy bly in beheer van die verloop van die geskiedenis.
En die tweede manier waarop die Heere Jezus sy heerskappij uitoefen, is die heerskappij van sy genade. Dit is wanneer hy regeer oor sy kinders se lewens, deur te sit op die troon van hulle harte. So die een, die heerskappij van sy mag is dit wat hy uitoefen ook oor die goddelose mense, maar die heerskappij van sy genade oefen hy uit oor sy kinders. Dit is hulle wat erken dat hy koning van hulle lewens is. Hy regeer hulle lewens deur sy woord en deur sy gees, sê die katechismus. Dit beteken dat ek nie kan sê hy regeer my lewe, maar ek steer my nie daan wanneer die Heilige Gees my herinner aan dit wat in die woord staan nie. Dan is hy nie waarlik my koning. Hy is slegs my koning wanneer ek my onderwerp aan sy grondwet. En sy grondwet kry ek in sy woord. Wanneer jy onder die heerskappij van sy genade staan, dan is dit vir jou ononderhandelbaar om te doen wat God vra. Geliefdes, maar hierdie feit dat Jezus in die ambt van koning staan, sê nie net vir ons dat hy regeer nie. Dit motiveer ons ook om uit te gaan en sy koninkryk uit te brei deur die verkondiging van sy woord en van die evangelie. Die koningskap en die heerskappij van die Heere Jezus is nie staties nie, maar dinamies. Dit beteken daar is beweging. Daar is uitbreiding van sy koningskap. In die sin, dat al meer mense wat onder die heerskappij van sy mag staan, ook onder die heerskappij van sy genade kom. Dit is hoekom ons bid, laat die koninkryk kom. Want ons vra daardeur, Here word al meer koning in my lewe, maar brei ook die koninkryk uit, so dat hulle wat nou nog net onder die heerskappij van die mag staan, ook onder die heerskappij van die genade kan kom. En daarom gee die Heere Jezus hierdie belangrike opdrag in vers 19. Dit is die opdrag van die koning. Dit is die koning wat sy onderdane uitstuur en sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, maak hulle dis my volgelinge, doop hulle en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle geleer het. Hoekom is daar die tweede deel so belangrik? Want dit sê dat Christus regeer. Leer hulle om alles te onderhou. Want as julle dit leer, dan is ek koning. Die opdrag, dit is 'n opdrag om die koningskap van Jesus Christus in mense se lewens te proklameer. Die Heere Jezus verduidelik vir ons hierdie opdrag. In hierdie opdrag wat gebeur wanneer sy koninkryk ook uitgebrei word. Jezus se koninkryk word nie bloot uitgebrei deur net vir mense van Jezus te vertel. Wanneer mense bloot kennis neem van die Heere Jezus en dit wat hy gedoen het, is daar nog nie noodwendig erkenning van sy koningskap en sy heerskappy nie. Byvoorbeeld die moslems neem ook kennis van dit wat die Heere Jezus gedoen het. Hulle neem kennis daarvan dat hy 'n groot profeet was. Hulle neem kennis daarvan dat hy 'n historiese figuur was. Maar dit beteken nie, hy is koning van hulle lewens. Dis die Heere Jezus kom wys vir ons, hoe lyk dit as hy koning is? Leer hulle wat ek julle geleer het, sodat hulle my kan volg, sodat hulle my onderdane kan wees. Onderdane van 'n koning beteken of impliseer onderdanigheid. En onderdanigheid word alleen bewerk wanneer daar gehoorsaam is, wanneer ons gehoorsaam is aan die wil van die koning. Daarom behoort ons nie net vir mense te leer wie is Jezus en wat het hy vir ons gedoen nie. Ons behoort ook dit te beklemtoon wat hy van ons verwag as ons sy kinders is. Ons behoort mekaar aan te moedig om ook te doen wat die Here vra. In elke aspek van ons lewens. Ons behoort mekaar te leer om Christus te volg en om alles te onderhou wat hy vir ons gesê het wanneer ek besigheid doen. Wanneer ek besluit met wie ek eendag gaan trou. Of by wat universiteit ek gaan studeer. Of wat 'n kursus ek gaan volg. Of hoe ek enige onderwysers gaan wees, of hoe my huwelik gaan lyk, of hoe ek my kinders gaan grootmaak, selfs hoe ek wil hê 'n land regeer moet word.
Al die dinge is ondergeskik aan die koningskap van die Here Jesus. Dit is 'n belangrike vraag wat ons vanaand moet beantwoord is of Jesus, of ons Jesus waarlik erken as koning en of ons nie dalk ook maar net kennis neem van dit wat hy gedoen het nie. Die Heidelbergse Katekismus sê as hy koning van jou lewe is, regeer hy jou lewe deur sy woord en sy gees. Belangrik dat hierdie twee loop altyd saam. Want baie mense hoor die woord van die Here, maar nie almal doen die woord van die Here. Nie almal glo eers dat dit die Here se woord is. Daarom voer Christus sy heerskappy uit deur sy woord en sy gees, want dis die Heilige Gees wat jou oortuig is die woord van die Here en wat jou gehoorsaam maak aan die woord van die Here. Is Jesus Christus se koningskap in jou lewe sigbaar? Kan mense sien dat jy in elke besluit wat jy neem, in elke beginsel wat jy handhaaf, daarna streef om te doen wat God in sy woord vra? Kan mense sien hoe jy jouself verloon en jou trots prys gee om Jesus te volg? Uiteindelik, geliefdes, is sy koningskap nie net 'n gegewe nie, sy koningskap motiveer ons nie net om uit te gaan met die evangelie boodskap nie, maar sy koningskap gee ook vir my gemoedsrus as gelowige. Partykeer skud mense jou kop wanneer jy lees in hierdie gedeelte dat party van die disippels nog steeds getwyfel het, na alles wat gebeur het, toe die Here Jesus hulle hier op die berg ontmoet. Die realiteit is egter dat Jesus se kinders dikwels twyfel oor sy koningskap. Wanneer ons in ons lewens stryd voer teen die sonde, en wanneer ou so sukkel en keer op keer struikel, keer op keer dieselfde ding verkeerd doen, keer op keer seer kry en seer gemaak word deur mense, teëspoed beleef in jou lewe, dan twyfel ons en ons wonder, maar is Jesus dan werklik koning in my lewe? Gebeur selfs dat mense vir 'n tyd lank hulle geloof versaak. En tog is dit juist die wete dat Jesus koning is, aan wie alle mag in die hemel en op die aarde behoort, wat ons gerus maak te midde van ons twyfel. Nou hoe werk dit? Hoe werk dit dat Jesus se koningskap vir my gemoedsrus gee? Dit werk so, geliefdes. In die Bybel gee die Here vir ons baie beloftes waar ons baie graag vashou. Hy beloof onder andere in Matteus 24 vers 24 dat die valse Christene, want daar sal baie wees sê hy, sal probeer om die kinders van die Here te verlei, maar dit sal nie vir hulle moontlik wees om die uitverkorenes te mislei nie. Hy beloof in Matteus 16 vers 16 en verder dat die poorte van die doderyk nie die kerk sal oorweldig nie. Hy beloof in Johannes 10 vers 28 dat hy in ons die ewige lewe gee en dat niemand ons uit sy hand uit kan ruk nie. En hy beloof in Romeine 8 dat daar niks is wat ons van sy liefde kan skei nie, nie eens die dood nie. Nou as ek aan u beloftes maak, dan gaan daardie beloftes slegs krag hê in my in jou lewe wanneer jy weet ek het die vermoë of ek het die mag om daardie beloftes waar te maak, nie waar nie. As ek vir u sê, ek beloof dat ek 1 miljoen rand in die bankrekening gaan inbetaal, en u weet ek het self omtrent 1 miljoen rand se skuld by die bank, dan gaan u nie baie vertroue hê in my belofte. Maar as Jesus kom en hy kom maak hierdie beloftes, dan doen hy dit as koning. As Jesus nie oor alles en almal regeer het nie, as hy nie waarlik mag gehad het in die hemel en op die aarde nie, dan het ons inderdaad baie rede gehad om te twyfel en te wonder. Maar as hy nie regtig oral ter mag en krag het nie, hoe gaan hy hierdie goed waar maak? As sy heerskappy net beperk was tot ons lewens of die lewens van die gelowiges of tot die hemel, dan sou dit beteken, hy het nie werklik mag om ons veilig te hou teen die aanslag van die bose nie, teen die verleiding van die wêreld nie. Daarom kan ons nie net dink oor Jesus se koningskap as, ja, hy is nie koning in mense se harte,
mense wat in hom glo nie. Of hy is net koning in die hemel, of hy is net koning in die kerk nie. Jesus Christus is oralste koning. En juis omdat hy oralste koning is, daarom kan hy sê, ek sal julle nie bo julle kragte laat versoek nie. Niemand sal julle uit my hand kan ruk nie. Want ek kan dit verseker. Daarom sê die Heidelbergse Katekismus, dat die noodwendige uitvloeisel van Jesus' koningskap, is dat hy ons by die verworwe verlossing beskut en bewaar. Verworwe verlossing beteken die verlossing wat hy vir ons verwerf het aan die kruis op Golgotha. Hy beskut ons en hy bewaar ons in daardie verlossing, omdat hy al die mag het in die hemel en op die aarde. Dit beteken, hy het die mag om seker te maak dat dit wat hy aan die kruis verwerf het, werkelijk waar word in ons levens. Dit is gemoedsrus. Geliefdes, daar is geen teenstrijdigheid in die onze Vader. As ons bid, laat die koninkryk kom, dan is dit nie omdat Jesus nog nie koning is, maar juist omdat hy dit reeds is. Omdat die koninkryk, die krag en die heerlikheid reeds aan hom behoort, omdat alle mag in die hemel en op die aarde aan hom behoort, kan ons ook vra dat sy koningskap ook dagelijks in ons eie lewens en in die sondige wêreld daar buite groter sal word, sigbaar sal word. Sy koningskap motiveer ons ook om uit te gaan en die evangelie te verkondig en sodoende die grense van sy genaderyk uit te brei. Maar het gee ook vir ons gemoedsrus in ons verlossing. Laat ons buig in aanbidding voor hierdie Jesus. Want sê Openbaring 19 vers 16, hy dra op sy kleed en op sy heup die naam wat geskrywe is, die koning van die konings en die Here van die Here. Amen. Kom ons bid. O almagtige drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Uit U, deur U en tot U is alle dinge, want U is die alleen heerser. En aan U regterhand, Vader, sit Jesus Christus ons Here, van waar Hy alle mag in die hemel en op aarde van U ontvang het en uitoefen. Ons dank U, Vader, dat die heerskappy en die koningskap van ons Here Jesus nie beperk is tot sekere tye, tot sekere mense en tot sekere plekke nie. Maar dat U, Here Jesus, 'n ewige koning is, aan wie al die mag behoort. Mag dit ons motiveer en dit ons uitstuur om U koninkryk te gaan proklameer in mense se lewens deur die verkondiging van die evangelie. Maar mag dit ook vir ons vrede in ons eie gemoed gee wanneer ons twyfel. Mag ons vrede kry in die wete dat U mag het om waar te maak dit wat U beloof. Ons eer U daarvoor, Here, ons prys U uit ons harte uit, want wat 'n vreugde is dit om so 'n koning te hê. Wil U ons so lei, o Heilige Gees, dat U heerskappy al meer in ons lewens sal sigbaar word, en dit wat ons doen, dit wat ons dink, dit wat ons sê, oral waar ons betrokke is, of ek skool hou, of ek werk het, 'n besigheid het, of ek 'n ma of 'n pa of 'n man of 'n vrou is, vir my huweliksmaat. Regeer U, Here. Regeer ons. Oortuig ons, o Heilige Gees, buig en verander ons die binnenkant ons waar ons wederstrewig is, want ons wil U dien. Ons wil nie rebelleer nie. Maar waar ons dit nog so dikwels doen, bid ons ook om vergifnis. En kan ons met vrymoedigheid om vergifnis bid, want U het ook mag om ons sondes te vergewe. Lei ons dan in hierdie week, o Here. Ons bid vir elke broer en suster, hulle wat siek is, hulle wat in die hospitale is, hulle wat operasies ondergaan het, hulle wat hartseer is, Here, en wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Wil U met hulle wees?
Wees ook met hulle wat begin met examens, ons matrieks, studente wat ook een van die dae gaan begin. Ons dra hulle ook aan die genade troon op. Aan U, Here, hoor al die lof en al die eer en al die aanbidding in die hemel en op die aarde. Want U is die koning van die konings en die Here van die Here. In Christus se naam. Amen. Geliefdes, kom ons antwoord nou op die prediking deur Psalm 18 twee keer deur te sing. Halleluja. U is koning. Ons aanbid U in U woning. U is die Alfa en Omega. Daarom sing ons. Halleluja. Sing hom twee keer deur. Staande as antwoord op die prediking, dan bly jy staan vir die uitspreek van die seën. Amen.